Okay, ons het Sondag 3:30, 4 uur se kant, het ons van die plot af opgeloop hiertoe om koeldrank en ys te koop. Toe ons loop ons nou daar so in. Toe ons binnekom, toe staan ek en hy by die kafee til en koop koeldranke terwyl Elisna en my sussie by die teddybeer masjien staan. Toe terwyl hy nog daar gekoop het en gewag het dat hy nou kan betaal, toe roep sy suster, "Frans, daar's iets fout." En dis toe hardloop ek na my suster toe en toe ek so aan haar vat, toe sak sy in mekaar. Maar toe sit sy vas tussen die yskas wat net hierso is, net hierso. Toe sit sy so tussen die yskas en die vensterbank vas en toe kry ek 'n arm uit en toe kom hy om by haar voete waar dit nat was. En ons kry haar uit die water uit. Toe het ons dadelik met CPR begin. Ja, dadelik. Toe sy sussie al lankal uit om gou-gou haar pa te En gaan toe my roep. pa hier kom, toe gaan ons aan, toe kom haal my tannie ons hier. En toe hou ek haar vas op my skoot terwyl my pa CPR gee en ek moet melk gee. En toe van hier af ry ons by die begrafnis en by die nie begrafnis, die brandweer. Toe ons daar gekom het, toe vat hulle oor en hulle wou nie gehad het ons moes kyk wat gebeur het nie. Maar ons, sover ons weet, het sy hier in die kafee al haar laaste asems geblaas. En toe ons by die brandweer kom, toe sê hulle sy het blue eye something en dis verby.